Beproeving is nou al een ruk op die lig. So hierdie is eindelijk om vir julle te wys hoe dit achter die skerms gaan wanneer ons opneem. Ek het die voorreg gehad om weer Joe se story te kan regie. Ons het met die eerste reeks begin afsluiting laas jaar en presies 'n jaar later het ons nou beproeving opgeneem. Vandag is die laaste opname. So, ons is 'n bietjie hartseer want jy word nogal soos 'n familie wanneer jy opneem. Ons neem oor tussen 8 en 10 weke op, so jy sien mekaar elke week en jy gaan nogal deur diepe emosies want hierdie story is 'n story met diep en ernstige temas wat baie relevant is. Is iets wat by dokter Liebenberg begin en deurloop na dokter Becker. Dis die verneekspul met die vervalste skilderye. Oupa weet natuurlik dit beteken dat ouma Susara se naam in die hof kan draai. Sy is die een wat die vervalsings geskep het. Ek weet. Maar wat moet wees, moet wees. My buddy sê ons moet vergeet van alles en aangaan met ons lewens. Ja, dis makliker gesê as gedoen. Presies wat ek vir hom gesê het. So, ek was baie bevoorreg geweest om hierdie opvolgreeks te doen, omdat die karakters, meeste van hulle, het reeds die vorige reeks gespeel, 50 episode. So, van die begin af het hulle geweet wie hulle is, in die reeks van het vat baie keer 'n week of twee vir die karakters om net hulle, of die akteurs om hulle karakters te leer ken. Hierdie keer het die karakters begin het onmiddellik geweet wie hulle is, so ek het uitstaande spel van die begin af gehad. En elke akteur het vir my 100% gegees, was regtig lekker om met hulle te werk. En dan was ek bevoorreg om twee veterane op my span te gehad, het Logner de Kok en François Stemmet. En kyk, as die twee begin stories vertel, dan kan jy 'n hele opname sessie maar nie eers op die vloer wees nie, net in die groenkamer sit en luister wanneer hulle stories vertel, want hulle kom al 'n lang pad. Ja, maar dit was weer vir my nog altyd lekker gewees om in die radio te speel, maar dit vir my die, ek is 'n opgeleide verhoogakteur, so dit is vir my die naaste ding aan verhoog, en die radio is so, soos wie sê Morkel van Tonder wat gesê het, hy hou baie meer van radio, want die prentjies is mooier. Baie beslis. En dit is precies, ja. Ek dink ons albei is eintlik ook maar verhoogspelers, ne? Ja, ek het ook maar. Jy samenspel die hele tyd, en jy begin by 'n punt, en dan gaan jy aan tot aan die einde van die story. Dit is nie soos televisie, wat jy hier een toneelkie doen, en ander ding skiet, ja. Wat eintlik oor 5 weke eers gebeur nie. Man, ek, as ek met jong akteurs praat, wat nou pas in die ding inkom, dan sê ek baie keer vir hulle, radio, jou luisteraar, is so ver as die mikrofoon van jou af. Dit is jou luisteraar, dis die persoon met wie jy praat. Absoluut. En moenie die karakter speel nie. Klim in sy lyf en wees die karakter. Ja. Dink soos hy of sy. En, jy moet eerlik wees, absoluut eerlik ek vind wees. Dit help die jong spelers nogal as jy wil net daai raad gee, want hulle kom jy in, Sam's hulle eerste keer of tweede keer, hulle is so gegooi en gespanne, want dis alles oorweldigend. Soos wat ons ook maar was. Ons was allemaal maar lekker van in die begin. Maar ek dink dinge het toch al baie verander in termen van, ons het een baie losser Afrikaans wat ons praat, ons is nie meer so beperk nie, daar is sekere krachtwoorde wat baie lekkerder klink as die oudtijdse my foodie, of so weet, en die simpel woorde wat ons moes gebruik. Ons is nou terug by waar die patriot was, wat ons praat, of ons skryf soos ons praat, en ons praat soos ons nou buitenkant praat. Ja. Ons gaan nou nie vloek en tekere gaan nie, so bykie, maar nie te kwaai nie. Nee, ek het altyd geskop teen die ding dat ons mag nie eers verdomp gesê het nie. Ja. Dit is 'n totale taboe. Wat vir my erger is die ene ding wat ek nie van hou nie, daar is woord, al is het vir karakterisering, te veel Engelse woorde gebruik in baie van die stories. Ja. Nee, radio is, ons is dankbaar as ons radio kan speel. En hier is ons ook nou een kerngroepie mense, en ou is altyd bang dat mense gaan dink, jy word te veel gebruik. Maar ek dink nie, ons gaan daarom nie so dink, ons gaan dan weer een werkie kry, een of ander tyd, nie. Ek hoop so, maar ek wil net dit vir jou sê. Radio vat die koek bo enige ander medium. Ek was nog altyd in my noppies as ek kan radio werk doen. Die ander goed is, ja, jy kry produksies wat fantastisch is, maar as mys nou, jy weet, soos jy van baie kos soorte hou, daar is net enietjie wat so bietjie die koek vat. Die skaapkop van al die kunstvorme. Uit sy wangiekies, uit sy tongiekie, uit sy oogie, uit sy harsinkie, uit alles radio. Die beeld is en jy hoef nie woorde te onthou nie. Prentjies is duidelik.
volgende episode van Beproeving deur Joe Kleinhans. Waarna is Dr. Davy Becker so dringend op soek? Grace Fortuin besluit om pynlik eerlik te wees. Wie dag almal by die begrafnis op? En 'n telefoonoproep keer iemand se lewe op sy kop. Dis die middag vervolgverhaal op RSG, maandag tot vrijdag, 3:15. Dit was episode 55 van Beproeving deur Joe Kleinhans. Die spelers is Davy Becker, Roel Bekus, PJ Stofberg, Jackie Groenewald, Grace Fortuin, Eloise Cupido, Amelia Rousseau, Carmen Koetser, Morkel Nienaber, Logner de Kok. Die story word technies verzorgd door Evert Snyman Jr. en Bongiwe Thomas en die regisseur is Renske Jacobs.